vra asseblief staan saam met ons. Kom ons prys die Here se naam saam. Let's go. 1, 2, 3. Let our praises remind all the darkness of how great and how mighty our God is. For the battle belongs to the Lord and no one else. We are standing in holy defiance. We're declaring aloud in the silence that the battle belongs to the Lord and no one else, no one else. We'll sing hallelujah for all out to hear. Shout out Hosanna above every fear. Strongholds will crumble like castles of sand. We are marching on. We're marching on.
my name till the end. You will stay the same through the ages, time and time again. God, my rock, who can stand again? Wat se vure ons loop nie, Here, weet ons, Here, dat die liefde is daar, Here, en die liefde oorkom alles, Here. Here, dankie dat ons met soveel rustigheid kan weet, Here, dat U is by ons, elke tree wat ons gee, Here. Here, en ten spyte van wat ons van onszelf denk, of hoe ons levens lyk, Here, is die liefde daar, Here, Jesus, en die liefde maak altyd die weg, Here. Dankie vir dit, ons bid dit in Jesus' naam. Amen, amen. Awesome, julle ouens. Dankie, julle kan julle sitplekke neem. Righto, laat ek net gou die plek maak.
Asai, baie welkom van my kant af. Dis lekker om saam met julle te kuier vanavond en ons is besig met 'n reeks lewe in die woord. Lewe in die woord. Nou, ons as campus, ons sien regtig uit in die getuienisse wat al klaar uitkom, net hoe mense se perspektief oor die Bybel net verander word en hoe hulle regtig lewe in die woord, want daar is lewe in die woord. So dis amazing net om dit te sien. Nou, net om vir jou te sê, die idee is van hierdie reeks, is nie dat jy net op 'n Sondag kom, 'n oulike boodskapie luister en ag, dis so oulik oor die Bybel nie, maar dat jy iewers in die week, saam met so 3 of 4 van jou vriende, miskien is dit in die koshuis, miskien wil jy iewers by die oulose gras gaan sit of iets in die week, en deur hierdie proses werk, want sien, ons het eerstens vir jou so boekie, ok, so as jy hou van, nie van 'n noodwendige elektroniese kopie nie, maar jy hou van so boekie, want jy wil notes maak, ensovoorts, is alles van hierdie reeks is hier binne. Nou, deel van dit sal jy sien as jy na ons website toe gaan, of as jy so iewers so magneetjie raak geloop het, of as jy iewers sien kalender, en ons QR-code, wil ek jou vra, wil nie die QR-code scan nie, want dit gaan soos jou portal wees vir die campus en dit wat hier gebeur, en alles deur ons weke, want dit sê vir jou wat gebeur, maar meer as dit, sê dit vir jou wat in die preekreeks ook aangaan. So, ons het die website so gestel, dat as jy daar ingaan, en jy gaan by lewe in die woord preekreeks, dan sal jy sien, daar, jy kom by daai bladsy uit, nou, daar was daar 'n handleiding, is daar hierdie boekie elektronies, soos 'n PDF en 'n Word document, wat jy kan gaan download. As jy van 'n harde kopie hou, daar is van hierdie boekies te koop, R10, is 'n bargain, daar agter by die info toonbank, gaan kry vir jou so 'n kopie, en in die boekie, en as ook op die website, sal jy sien week 1, 2 en 3, is daar al die dagstukkies, so daar is so 4 dagstukkies vir 'n week, en dan saam met die dagstukkies is daar 'n video vir elke dag. Nou, dit is 'n kort video wat jy kan kyk, dit gaan nie eers eintlik so baie data vat nie, so dit is soos 2-3 minute video's, net wat gaan oor die onderwerp, en dan kan jy ook in die boekie kyk saam met die video en notas maak, ensovoorts. En dan, as jy en jou vriende by mekaar kom, 1 keer 'n week, dan is die gedagte dat, jy sal sien op die website, is daar 'n groepe video ook. So jy kan daai video kyk, ook kort video, wat ietsie van 'n intro gee, en wat jylle kan gesels oor daai spesifieke onderwerp. So gaan na die website toe, gaan scan hierdie QR-code, as jy nie weet hoe om 'n QR-code te kry nie, kry of een mooi girl of 'n mooi man, om dit vir jou te help mee. Ok, so gaan, en dan gaan kyk jylle daar op die website, en in ons journey saam in hierdie proses deur die woord. Nou, vanavond, gesels een bietjie, ons gaan bietjie meer prakties gaan oor die woord vanavond. Alright, so dit is iets wat ons, want dit is baie keer die issue, nee, dit is baie keer weet ons nie hoe om met die Bybel te werk nie. En of ons luister een gedeelte en ons lees een gedeelte en ons het nie een clue, ons weet nie wat al gestaan het nie, wat moet ek nou hieruit leer, wat gaan aan nie. So ons hoop om vir jou in die volgende paar weke so paar praktiese tips te gee van hoe jy in die woord kan delf en hoe jy met die woord kan werk, dat het vir jou actually sin maak. Want het is of dit, of jy moet, het jy al ooit soos Bybel lotto gespeel, ok? Soos, jy ken dit, jy vat die Bybel net voordat jy gaan slaap, is belangrik, net voordat jy gaan slaap, ok? Dan vat jy dit, dan maak jy jou oë toe, ok? Maar het moet nou fysiese Bybel, het gaan nie lekker met jou foon werk nie. Alright, so het moet fysiese Bybel wees, vat jy die Bybel, jy maak jou oë toe en jy maak oop, en jy vat jou vinger en jy druk hom op 'n plek, ok? Weet jy wie van julle al daai gedoen het nie? So Bybel gelees, vat jou vinger, druk hom op 'n plek, yes! Sem, seun van Jona, seun van Andries, hy was 'n sterk seun. Great, Here, dankie, ek so sterk man. Alright, so, verstaan, dit is, ons kan nie so met die woord werk, ja, ons verloor ietsie van die amazingness van die woord. Want daar is iets van om te lewe in die woord, wat die Here vir ons bestem het. En as ons dit kan regkry, en ons kan weet hoe om sin te maak van hierdie lewe,
dan gaan het ons baie help en dan gaan het ons lewens en ons verhouding met die Here net na soos volgende levels toe vat. Nou, toe ek jonger was, dis nie nou meer deesdae so nie, so, maar was daar 'n kamer in ons huis gewees. Okay, nou ons het in 'n pastorie groot geword. Okay, so daar was 'n kamer wat hulle genoem het die sitkamer. Okay? Baie vreemde naam, want niemand het ooit daar gesit nie. Maar die sitkamer was daar, en die sitkamer het min of meer iets soos hierdie gelyk. En sien man, die sitkamer was hierdie kamer gewees wat gededikeit was net vir spesiale geleenthede. Ek weet nie wie van julle seker nie, maar vra julle ouers, hulle het so een gehad, hulle of hulle ouers het een gehad. Maar daai kamer was 'n kamer gewees van net as die spesiaalste mense kom kuier het. Dan het jy in daai kamer ingegaan. Soos as jy rondgejol het en jy het met jou BB gun die huisstukkend geskiet, mag jy nooit in daai kamer ingegaan het nie. Want eerstens as jy daar ingaan, moet jy gebad word, maar ek praat van proper bad, okay? Soos een van daai voetborsels, jou hele lyf mee skrob, want net dan contaminate jy daai. En want sien die ouers wou jou net weghou van al die vreugde wat in daai kamer lê. Jy verstaan, jy kan sommer sien Netflix wag vir jou daar. Kan jy net imagine, jy kyk nou 'n lekker series op haai. Sien maar, die kamer was so 'n vroom plek. Plek waar ek nie eintlik mag ingaan tensy ek 100% reg is nie. Tensy ek toestemming kry om daar te kan ingaan, en dis gewoonlik net omdat jou ouers wil hê jy moet iets aandra. En dit is baie keer julle ouens die prentjie wat ons kry van die woord. Dis baie keer die prentjie wat ons kry met ons verhouding met die Here. Is dat ons sien hom en ons sien die woord amper as daai sitkamer. Want dit is vir ons maklik om te begryp amper die eerbiedigheid en die respek. Ek bedoel, daar was 'n tyd wat ek raas gekry het omdat ek my koffie op my Bybel neergesit het. Verstaan jy, ons het hierdie idee van die woord dat my lewe eers 100% moet reg wees. En as hierdie complicated boek, hierdie complicated space waarin ek moet ingaan, en ek moet net weet, daai boek gaan vir my vertel hoe verkeerd ek is. En as hierdie spasie waarin ons met huiwering instap, word die woord gee vir ons eintlik 'n ander prentjie van die Bybel in die woord, en dit kom in Johannes 8 vers 31, en daar staan die volgende, hy sê, en Jesus sê vir die Jode, wat aan hom geglo het, hy sê, as julle in my woord bly, sê bly, is julle waarlik my disippels. As julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. Nou, hy is nie besig om ons te manipuleer nie, net om het te sê, as jy sê, ja, as jy nou nie in die woord bly, as jy nie verstaan, dis glad nie wat hy sê nie, ons kan nie ons verhouding met die Here alles oor ons en ons performance maak nie, maar wat hy sê is, as ons daar bly, dan gaan daar 'n effek hê in my lewe. En dan gaan Jesus die rigting gee van my lewe. Maar daai woord bly is 'n interessante woord. Die New King James vertaal hom so, hy sê, if you abide in my word, you are my disciples indeed. If you abide in my word, you are my disciples indeed. En dit wat ek vanavond met jou wil share, is daai hele gedagte van bly. Hoe lyk het om te bly in die woord? Sien, want plaas van om die prentjie te hê van daarie, gee Johannes eintlik vir ons hierdie prentjie. Van hierdie couch, wat jy kan gaan sit, kan jou voete raak.
Of jy keer net om my eie gewete te sis. Voor die woord eintlik die krag het om ons vry te maak in soveel areas. Dis soos die een ouetjie kom na my toe. So ruk terug. En hy kom en hy sê, "Jy's AJ, hoor jy, luister hier. Jy het nou 'n tattoo, maar weet jy wat? Jesus het ook 'n tattoo gehad." Nou ek sê, "Ja, vertel my meer asseblief." Okay. En hy het hierdie boek wat hy gelees het en hierdie gedeelte in Openbaring en ek gaan dit roughly translate net in Engels. En hy sê wat daar in daai gedeelte staan en he was riding on a white horse with a 100 crowns on his head and fire in his eyes and his name was written on him. Met ander woorde, Jesus het dit tattoo gehad. En hy is begeesterd nou in hierdie ding. Wat kan jy glo? Hy het dit nog nooit raak gelees in die woord nie. Sê ek vir hom, ja, dis amazing, kan nie glo. Jesus het met 100 krone rondgeloop en hy het vuur in sy oog gehad. Dit is mind blown, verstaan? Dit is... Sien, ons kan so verdwaal raak in soveel goed in die woord, as ons het nie vat teenoor, okay, wag. Wat sê die woord regtig oor sekere goed? As Filippense 4 sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee, beteken dit nie, ek kan vandag by die bille gaan instap en gaan sê, luister die boys, die woord sê ek is tot alles in staat, ek speel Saterdag nie, okay? It's not gonna work, okay? Maar ons ander goed wat ons sê, alright, great, hier het, daar skrifte wat sê, is hier het ons sekere giftings gegee, en jy het een spesifieke, jy het een calling en gaves, en dit is wat hier jy wil doen, en wanneer jy die wereld gaan face, kan jy in daai goed met confidence ingaan, want hy het iets in jou hart gestuur wat jy gaan doen. En hier so ons, hier is een amazing tip, Google is your friend, okay? Gaan Google het, Google, what does the Bible say about, wat ook al? En dan gaan kyk jy, daar is soveel amazing websites, wat klomp goed vir jou sê. Van, wat sê die woord oor hierdie ding? Daar is van die top goed wat mense wereldwijd vraag, is interessant. Divorce, tattoos, cremation, jy kan cremation gaan intik, is interessant, die Bybel sê absoluut niks al oor nie. Maar, sien, daar is klomp goed, maar wees ook net versigtig, want jy kan by een of ander Scientology website elke nou en dan opeindig, maar gebruik dit eens, en gaan kyk wat sê die woord oor sekere goed, en moet nie een skrifvers vat in die hele theologie, of a worldview omtrent dit bou nie. Nou, een praktiese ding, want ons kry baie die vraag, okay, maar wat se Bybel moet ek nou lees? Want daar is baie vertalings. Ek gaan vir jou daar is drie types vertalings, gaan vinnig hierdeur gaan, want miskien kan dit net jou perspektief verander, is, jy kry letterlike vertalings, nou dit is soos die Afrikaanse ou vertaling, die NIV of die King James vertaling, nou daai vertaling, vat die oorspronkelike skrif, en hy probeer woord vir woord, dit in Engels vertaal, so hy vertaal die woord, dan kry jy nuwe vertalings, soos die nuwe vertaling in Afrikaans, en die nuwe lewende vertaling, of die New Living Bible, en dit vat die oorspronkelike skrif, een sin, so hulle vat die sin, en hulle skryf die sin oor in meer moderne taal. En dan kry jy paraphrases. Nou dit is, soos die Message, of die lewende Bybel, of die Passion Translation, en wat daai doen, is hulle vat die oorspronkelike skrif, hulle vat die hele paragraaf, en die ou, wie ook al het is, soos die Message het Eugene Peterson geskryf, hy vat een paragraaf, en hy sit sy eie filter op sy eie interpretatie van daai paragraaf, en hy vertaal die paragraaf. Nou wat laaises van die paragraaf is, dit lees makkelijk. Maar ons kan nie noodwendig dit as die alfa en omega in terme van theologie gebruik nie. Wat ons moet doen, en hier is wat ek jou wil aanmoedig, op YouVersion, op jou phone, Bible app, kan jy kyk, daar is verskillende vertalings, is dat jy een van die letterlike vertalings sal vat, dit sal lees, en dan na dit, vat jy een paraphrase, of een nuwe vertaling, en dan lees jy dit, want ek glo daar is iets daarin om die oorspronkelike woord te lees,
te weet wat het sê, en om dan iemand se interpretatie daarvan, wat baie nader is aan die woord as net een gewone kommentaar, daarin te lees, en dan gaan die woord vir jou, vertrouw dat die woord dan vir jou gaan kleer kry, en diepte gaan kry, enzovoort. So dit is paar praktische goed, wat jou gaan help. Dan, die volgende ene, is die hele gedachte van beginsel teenoor voorkeer. Beginsel teenoor voorkeer. Nou, wat ik daarmee bedoel, is ons kan baie keer een gedeelte in die woord lees, en dan lees ons die gedeelte en ons denk, wow, dit is een amazing gedeelte, soos bijvoorbeeld Matteus 5. Nou, Matteus 5 is een gedeelte waar hy vertel hoe Jesus vroeg in die ochtend opgestaan het, om te gaan bid, om tijd saam met sy vader te spandeer. Nou, ons kan hy gedeelte vat, en ons sê, weet jy wat, amazing, hier is die revelation van hierdie gedeelte, om die Here te ervaar, en om tijd saam met hom te spandeer, beteken dat jy moet 5 uur opstaan. Prys hom, allemaal moet vroeg opstaan, dit is die, want Jesus het vroeg opgestaan. Sien, maar dan vat ons een voorkeer, en ons maak dit die beginsel. Of ons hoor, iemand het een buil in water gegooi, en toe die water niet meer brak nie, en ons denk, okay, great, hier is amazing. Ons gaan nou allemaal nieuwe watersuiveringsproject, ons gaan harties toe gaan, ons gaan klomp buile aan gooi, jacinthe gaan, alles. Verstaan? Dit gaan niet, maar wat ons leer, dis soos Jesus wat vroeg opgestaan het, dit gaan niet oor die vroeg opstaan nie, dit gaan oor die beginsel om tyd saam met die Here te spandeer. Die beginsel om jouself af te sonder en te gaan bid. En hoekom ons so sê is, net die hoofstuk aan na in Matteus 6, verduidelik Jesus en hulle vra vir hom, Jesus, asseblief, help ons nou, hoe moet ons bid? Want ons hoor ons moet bid, maar help ons, guide ons. En het is interessant dat Jesus nie sê, okay, hier is die eerste stap van gebed, is jy moet 5 uur opstaan, okay? As die son jou vang voordat jy gebid het, unlucky, okay? Dis nie wat Jesus sê nie. Hy kom en hy sê, weet jy wat, alright, hier is wat ek vir jou wil sê. Gaan in jou binnenkamer in. Gaan sonder jouself af. Isoleer net jouself bietjie van die geraas wat om jou is. En dan bid jy. En wanneer ook al die tyd vir jou is in jou leven, is reg. Maar al soveel keer wat mense al gesê het, right, hier is die theologie en dit is okay, great, amazing, easy beginsel, staan vroeg op en dan gaan jy die Here beleef nie. Maak tyd met die Here, maak jy saak wanneer het is nie. Dus elkeen se programme lyk anders. En dis in daai, in dit wat ons kan kry en kan sê, alright, Here, wat is die beginsel in die woord wat ek kan uithaal? Toe Jesus vir ou gebid het en hy vat modder en hy smeer het aan sy oë. Dit is nie een kwestie van, asseblief, julle ouens, Jesus, great, hier is ons een bakkie modder, kom, smeer het aan elke blinde ou wat jy sien sy oë. Verstaan dit, want hier so die krag lê in die modder nie, glad nie. Dit was op baie oomblik een beeld of een voorkeer wat Jesus wou gebruik het, maar die beginsel is, kom ons bid vir ouens wat siek is. Kom ons bid vir genesing vir mense. Ons vertrou die Here daarvoor. So onthou altyd hierdie beginsel teenoor voorkeer. Kom ons fokus op die beginsel en nie op die voorkeer nie. En dan die laaste ene wat ek dink ongelooflik belangrik is vir ons om te verstaan ietsie van die woord is die hele gedagte van perspektief. Die perspektief waarmee ek die woord lees. Sien, ek weet nie wie van julle het al terwijl jy 3D movie gekyk het, jou die brille afgehaal het nie. Nie wie van julle dit al getraai het nie. So jy sien nog een oomblik om Spider-Man hier oor jou gevlieg, en dan die oomblik as jy jou bril afhaal, dan is daar geen diepte nie, dit is blurry, jy kan niks sien nie, daar is nie helderheid nie, en tot jy weer die brille opsit, en ewe skielik begin jy diepte sien, ewe skielik vlieg Spider-Man en al die cools is hier voorbij jou, en jy koes, en het is massa chaos, en het is, jy kan weer jouself totaal en al inleef, in dit wat al gebeur. En net so, ouens, is die perspektief,
wat ons het oor die Bybel en die hele gedachte van die Ou en die Nuwe Testament. Die Bybel, vir die van julle wat nog nie gehoor het nie, is in 'n Ou Testament en 'n Nuwe Testament opgedeel. En hulle, die mense se realiteite in die Ou Testament teenoor die Nuwe Testament was totaal en al anders. Sien, as ons die woord lees en ons fokus so op die Ou Testament en dit is die boeke wat ons lees en hierdie ding guide my lewe, dan gaan jy 'n lewe leef wat jou gaan vasvang in die wet. Wat jou gaan vasvang en nou moet jy perform en as jy nie perform nie, dan gaan die Here jou uitsort. Sien, want daai ouens het met 'n hele nie ander realiteit geleef in daai tyd as wat ek en jy mee leef, want ek en jy leef met 'n Nuwe Testamentiese perspektief. Waar Jesus gekom het en hy het aan die kruis kom sterf. Hy het die afstand tussen ons en hom gekanselleer. Want hy ou een keer gesê, hy sê the new is hidden in the old. So daar was iets van die Ou Testament, die hele gedachte van dit was hierdie stryd van mense om net 'n verhouding met die Here te kan hê, maar hulle het nooit regtig gekwalifieer om dit te kan doen nie, want die wet was te sterk en die wet en die dood het geheers. Nou sê hy, but the old is revealed in the new. As ek en jy deur 'n nuwe testamentiese perspektief die Ou Testament kan lees, dan kom ek agter, alright, weet jy wat, David se storie en sy Batsepie, wat hy verstaan, wat hy mee rond geflirt het en goedjies gedoen het, verstaan, die prentjie dat hy met skuld en skaamte en totaal en al moes leef, jy tel het op van die psalms, is nie my realiteit nie, dat as ek 'n fout maak, dan weet ek, Jesus het aan 'n kruis gesterf en hy het skuld, seer en skaamte van my afkom wegvat. Wanneer ek lees van die Ou Testamentiese mense wat agterkom, eers hoorie maar dan sien die Here hier en dan sy weg en dan kom hy en dan sy weer gaan. Dan beleef hulle sy goedheid en dan word hulle gestraf en is hierdie hele twee stryd van daai mense as ons dit vat, as dit is hoe 'n verhouding met die Here is. Dan gaan jy of 'n lewe leef wat jou gaan doodmaak. Want jy gaan die hele tyd voel, jy moet perform en jy kom nie die mas op nie, of het gaan wees van jy met so God wil ek niks te doen nie. Waar ek en jy kan kom en ons kyk na dit en ons sê, dankie, toch, dis nie ons realiteit nie. Sien, want in die Ou Testament, en kan ek die worship team vra, kan jy so lank na vore kom, maar in die Ou Testament, en die mense geleef, en ek gaan het in Engels sê, hulle verhouding met die Here was 'n visitation relationship. Met ander woorde, die Here het opgedaag, hy het kom kuier, en dan het hy homself onttrek van mense af. En die hele pursuit van mense was, hoor jy, ek wil net toch die Here beleef, maar hulle kon nooit eindelijk eerstaans totaal en al die Here beleef nie, dit was die hoëpriester wat kon, en partykeer was hy doodgeslaan, as die volk dodgy goed gedoen het, en was hier die hele ding van, wow! Wat gaan aan, want dan is hier, dan is hy gone, dan is hy hier, dan is hy gone, en dit hier is die amazing ding, wat toe Jesus aan die kruis gesterf het vir my en jou, het ons beweeg in 'n habitation relationship met die Here. Waar ons nou sy habitat word, waar hy nie net langs ons kom inkom nie, of hy het nie net naby gekom nie, of hy het nie net mooi ons ruggies kom streel, so dat ons beter oor onsself voel nie, maar hy het ons totale wese kom verander. Hy het nie net naby kom bly nie, hy het in ons kom woon, sê die woord. Maak nie saak hoe my lewe lyk nie. Maak nie saak wat ek doen nie. Maak nie saak hoe my geskiedenis lyk nie. Die Here het gekies om by my te kom woon, om in my te kom woon, en in jou te kom woon. En ek hoef nie meer te leef met hierdie vrees van wanneer gaan die Here nou net weggaan nie. Sien nou ewe skielik, as ek goed in die woord lees, sekere boundaries wat die woord vir ons gee, om te sê, luister hierso, wees versigtig vir hierdie goedjies. Is dit nie een perspektief van nou, as ek hierdie goed doen, dan is ek verkeerd, en dan gaan die Here my straf nie. Maar nou ewe skielik beweeg ek van een perspektief af, waar my lewe gaan oor, is dit ding reg of is dit ding verkeerd, nou is dit ding goed vir my of is dit ding sleg vir my. Nou lees ek die woord en dit wat gebeur het, en ek kom achter al sekere goed, wat in my lewe nog aangaan,
wat nie goed is vir my nie. Dit hou my nie weg van die Here af nie. Die Here is nie kwaad vir my nie. Maar ons ietsie van die intimiteit wat ek met hom kan hê wat verbreek as gevolg van sekere goed wat nie goed is vir my nie. Wat skade bring in my lewe. Ek het 'n ander bril op. Ek het 'n ander perspektief. Jy beskielik wanneer ek deur moeilike tye gaan. Is dit nie dat ek die Here hoef te smeek, kom asseblief, daar ver waar hy is, soos daai ou song sê, from a distance, God is watching us, ek gaan nie nou sing nie. Maar, verstaan maar, dat die Here daar ver is, en hy kyk na my, en ek is so alleen, want niemand weet regtig wat deur ek gaan nie. Sien, die feit van die saak, dat ons in 'n habitation relationship, sê, is die Here is die enigste een wat precies weet wat deur hy gaan. Die woord sê vir ons, hy het in die kruisiging deur al die emosies, alles gegaan wat deur ons ooit in ons lewe kan gaan, en hy weet precies wat deur ons gaan. Hoekom? Want hy is by ons, hy is na by ons. En wanneer ons praat van lewe en die woord, is dit nie die sitkamer, wat ek nou moet voel, ek kan nie die Here approach nie, ek kan nie die woord nie, maar is dit hierdie kerk om te sê, kom net soos wat jy is. Kom met vrymoedigheid van die woord en lees al in. En laat ek met jou hart praat. Laat ek goed in jou hart losmaak, laat ek goed in jou lewe losmaak. Laat ek vir jou wys waar is die goed wat nie goed is vir jou nie. Nie waar jy verkeerd is, so dat jy my 50.000 keer moet om vergifnis vra nie. Maar laat ek vir jou wys wat nie goed vir jou nie. En dan kom jy na my toe en sê, Here, ek besef hierdie ding is nie goed vir my nie. Help my en guide my om my lewe anders te rig. En dan vat ons die woord en dan tel ons sekere goed op. Wat ons sê, hierdie goed bring lewe. En dit bring nie dood in my lewe nie. Nou, ons gaan nou in 'n ministry tyd ingaan, en kan ek vra, kan ons asseblief die ligte afkry, na ons is. En ons gaan nou een gedeelte vat, Psalm 23, bekende gedeelte. En ek wil vir jou wys vanavond, hoe die Here deur sy woord, nie net 'n nice gedeeltekie, wil hy moet lees nie, maar hoe jou hart kan raak. Hoe jy kan inklim in daai spaces in jou lewe, waar jy hom so nodig het, net deur sy woord. So ons gaan Psalm 23 vat, en ons gaan dit gedeelte vir gedeelte deurwerk. Maar hier is ek wat ek wil hê moet doen. So ek wil hê jy moet jou naam daarin sit. So ons gaan 'n bietjie verpersoonlik. So wat ons gaan doen, soos die eerste gedeelte, is daar waar die aanhalingstekens is, wil ek hê jy moet jou naam daar sit. Jy moet hom lees, soos AJ, ek is jou herder. Jy kom niks kort nie. Ek laat jou rus in groen weivelde. Ek vat jou by waters, waar daar vrede is. Probleem met daai gedeelte vat, en miskien is jy vanaand hier en jy voel miskien verloor. Jy voel as al sê, jy kom niks kort nie, kyk jy na jou eie lewe en jy dink al wat jy het, is jy kom alles net kort. Miskien is finansieel jy op 'n plek waar jy 'n deurbraak nodig het. Miskien voel jy overwhelmed in terme net van jou eie kapasiteit met jou studies of waar ook al jy is. Miskien is daar iets in jou hart waar jy praat van waters waar daar vrede is. Miskien is jy op 'n plek waar die onrustigheid in jou lewe so erg is. Waar alles wat jy het, of jy het alles behalwe vrede in jou lewe. Dat angs is besig om die beste van jou te kry. Dat depressie is besig stadig maar seker jou stukkie vir stukkie op te eet. Die Here wil vir jou sê vanavond, dat hy is die enigste plek waar jy totaal en al vrede gaan kry. Vrede in jouself. Vrede in 'n wêreld op buite. Dat hy is jou voorsiener. Hy is die ene wat gaan seker maak jy kom niks kort nie. Dat hy lei jou in 'n plek, en as jy in sy woord begin bly en leef, jy sal beleef hoe jou vrede gee. So ek wil jy moet vat en sit jou naam daarin in hierdie gedeelte. En lees daai.
en hoor hoe die Here met jou hart praat deur sy woord. Waar ook al jy is in jou lewe. Die volgende gedeelte. Sê ek, AJ, ek gee jou nieuwe krag. Ek lei jou op die regte paaie tot eer van my naam. Misschien is jy hier vanavond en dis nog net februari en jy is klaar moeg. Jy is klaar fysisk gedrein, jy is emotioneel gedrein. Jy weet nie hoe jy hierdie jaar gaan klaarmaak. Misschien voel jy totaal en al net overwhelmed in termen van wat universiteitslewe is. Misschien is jy eerste jaar en jy is daar. Hoor sê die Heere, ek gee jou nieuwe krag. Laat toe dat die Heere jou empower en krag gee. Hierdie wereld te face en om te doen dit wat jy moet doen en sê ek lei jou op die regte paaie. Misschien sit jy hier en jy struggle met hierdie ding, is dit wat ek moet swat, is dit regtig wat ek moet swat? Hoe lyk die toekomst? Ek is nie heeltemal seker nie en misschien is jou gebed en jy is onseker, jy is weer, help my, lei my Here, wys my waarna toe. Sê ek lei jou op die regte paaie, miskien het jy besluit om te maak. En jy is in die middel van die besluit en jy weet nie wat se kant toe nie. Miskien is dit tyd om het vir die Here vir te herinner aan sy woord en sê Here, jy het gesê jy gaan my lei. Wys my, guide my. Vat hierdie gedeelte, sit jou naam daar. Spreek het uit oor jou lewe. Misschien wil jy vir die Here dankie sê. Dankie dat U my nuwe krag gee. Dankie Here dat U my gaan lei in my lewe. Vat so 'n paar oomblikke. Psalm aan. Sê hy, AJ, selfs al gaan jy deur donker dieptes. Een vertaling sê, al gaan jy deur die dal van doodskare mee. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. In my hande is jy veilig. Miskien is jy hier vanavond en jy gaan deur regtig 'n verskriklike moeilike tyd. Miskien voel jy die lewe is donker om jou. En is besig om jou stikkie vir stikkie op te eet. Misschien is jy bang. Misschien is al een stuk vrees in jou leven wat jou so kan sien, jy kan nie in die aande slaap. Misschien kyk jy na hierdie jaar wat voorlê en jy is bang, jy weet nie. Misschien is dit een verhouding wat nie gewerk het nie en dit het jou in een plek gevat voor jy voel of jy in een donker gat. Thank you.
Here kom en hy sê, selfs al gaan jy deur daai moeilike tye, deur die moeilike seasons, al het die lewe jou hart getref, moenie bang wees nie. Dis okay, want ek is by jou. Ek is nie ver van jou af nie, ek is by jou. En in my hande is jy veilig. Miskien is dit jy vanaand. Is dit jou naam daar? Hoor hoe die Here deur sy woord met jou praat. Imagine hoe die Heere jou vasthou. Hy net jou toemaak, sy liefde. Lê daar waar jy is, wil jy nie staan nie. Sal saam met my sal staan. Ons gaan nou in 'n tyd van worship ingaan, waar ons gaan respond tot dit wat ons nou beleef het uit die voortyd. En ek wil jou aanmoedig, ek wil vir jou vra, as jy iewers in hierdie gedeelte iets jou hart geraak het, en jy wil hê ons moet net saam met jou bid vir dit. Miskien is dit vrees, miskien is dit onsekerheid, miskien het jy seer gekry die laaste ruk, maak so, waar jy is nie, laat ons saam met jou bid en saam met jou vertrou, dat die Heer jou gaan lei en al deurbraak gaan kom in jou lewe. Dat jy weer 'n lewe en 'n lewe van vryheid en gebaseer en naby die Heer kan leef. So terwyl ons nou gaan sing, wil ek jou vra, kom vorentoe. Ons is reg hier voor om net vir jou te bid. Vertrou dat die Heer iets in jou hart gaan losmaak. Dat jy nooit weer dieselfde sal wees. Ja, Heer, dankie. Dankie vir u woord. Here, dankie dat u nie vervreemd is van dit waar ons is gaan of wat dit wat deur ons gaan, die Here, maar dat u weet presies wat deur ons gaan. En Here, ek wil bid, Here, mag u elke persoon se hart, Here Jesus, net kom vashou vanaand. Here, kom wys ons deur die woord, kom wys ons areas. Here, wat nog nie in lyn is met u woord. Here, en soos wat ons nou vir mekaar gaan bid, dankie vir deurbraak, Here. Dankie dat dit wat die vyand wou bring om te verwoes en om skade te maak, Here, dat u, Here, iets glorious daarvan gaan maak, Here. Die is ons herder, en jy ons vas, en die liefde is genoeg vir ons, Here. Bid dit in Jesus' naam. Amen. Vir julle wat wil, kom vorentoe en laat ons vir jou bid. Ek staan vandag soos duisende voor my, met die vuur hier in my hart voor u. In al die eeuwe heen is die naam besing, en saam met engele wil ek ook nou iets bring. My woorde is my, maar hier moet ek begin van. Geen is my einde,
Hier is my weg, hier is my leven. Hier is alles voor mij. Veilig bij ieders. Mijn voerde is me, maar hier moet ik beginnen van die. Alles voor mij. Hier is die lied hier op mijn lippen. Hier is die naam. Baie tragedie in my lewe tref. Iewerste, ek het my pa verloor. Iewerste gaan ek voor 'n oop graf staan. En ek het hierdie vrees vir dood gehad. En Here sê, stop het. Stop het. Ek is jou herder. En ek sal jou daardeur lei. Ek beleef het, daar's so baie van ons wat met vrees sit. En dis okay. Dis okay dat jy maar al mee rondloop. En Here sê, dis nie sy vryheid nie. Dis nie lewe in oorvloed nie. En ek wil jou challenge, ons gaan weer die song sing. It's the point of obedience, the point of power. It's die feit dat ek my lewe vir die Here gee, kan hy werk. Maar hy kan nie werk as jy dit nie vir hom gee nie. Die tweede ding wat ek beleef is, daar's klomp van julle wat vasgevang is in hierdie donker realiteit van depressie. Hier sê, ek is die lig van jou lewe. Sê, ek sal jou vat na waters waar daar vrede is. So kom, laat hy met jou hart werk. So ons is nie 'n kerk van consumerism nie. Dis nie 'n lekker show nie. Dis 'n plek waar God met jou hart kan werk.
is een plek waar ons kan reëel wees voor Here en sê, Here, het is vir ek is. Kom ontvang my hier, ek is soos een gees in die boom. Is het ook tegen my culture, is het ook tegen wat ek, wat normaal is. Maar moet die Here vanavond een kant sit nie. Tos van julle wat ek weet wat hier so sit, wat roepingsbesluite moet maak. Herder jou wegwijs. Come on, church. Come on, kom ons wees real voor Here. Hou op dat culture jou terughou of peer pressure jou terughou. Dis nie van Here af. Dis waar die vijand jou wil hê. As hy jou daar kan hou, as hy jou weg kan hou van die herder, kan hy met jou maak net wat hy wil. Dus kom. Kom ons wees sy liggaam. Let's empower one another. Laat toe dat die Here vanavond met jou hart werk. Okay? Ek weet dat U by elke lofsang hoor. Al twyfel die geloof in my kom smoor. Solank as wat ek leef, sal ek U bring. Door die dag wat ek ook veilig by U is. My woorde is my, maar hier moet ek begin. Wat U is, alles vir my. U is die lied hier op my.
ek wil julle hierdie gebed toe een van die eerste stigters van die kerk hoor van hierdie stad se liefde en se geloof in Jesus Christus. Hulle was so in eenheid onder mekaar en so in eenheid met dit wat die Here mee besig is. Skryf vir hierdie in Efesiërs 1 skryf Paulus. Hy sê my gebed vir julle is dat hy dat God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in die kennis van hom mag gee. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van sy heerlikheid, van sy erfdeel onder julle is. En dis so my gebed in hierdie, terwyl ek hierdie week so besig is en deel is van lewe in die woord, is dat my gebed vir elkeen van julle, is dat dit wat Paulus sê, dat jy die gees van wysheid en openbaring sal kry. Dat soos jy hierdie woord oopmaak, dat het lewend sal word in jou hart. Dat soos jy teruggaan op Psalm 23 toe, dat jy sal voel en beleef die herder wat jou lei. Toe ons in Israel was, is dit nogal snaaks om ons stap daar so in ons paar jeugleiers van reg oor die wêreld, letterlik elke kontinent, wat in Israel by mekaar kom en terwyl ons daar staan, is daar letterlike herder, hy staan hier so met sy skape. En hy, ons beweeg so saam met hom en hy maak hierdie bladsy oop en hy wys vir hy een van die leiers lees toe Psalm 23. En jy sien dit, jy sien hoe die herder so lief is vir die skape. Jy sien hoe hy so omgee vir die verlore ene wat weggaan, hoe hy om terug beweeg. En ons draai na mekaar toe, ons sê vir hulle, weet jy wat snaaks, as Jesus vandag geleef het, moes ons vir hom leer hoe om kerk te doen. Vir hom leer hoe om hierdie te doen. En dis hoe hy geleef het. Dat hy geloop het en gesien het, is hierdie is die koninkryk van God. Hierdie wat hierdie ou wat die saad saai, dis my koninkryk. Hy sê, hierdie ou wat hier werk, dis my koninkryk. En ek bid vir elke student wat hier so sit. Dat jy soos in jou klas sal sit en beleef en soos jy leer, dat jy sal bewus wees van die herder in jou lewe. Sê, hier is my koninkryk. En ek wil jou gebruik deur my gees, dat jy die openbaring sal beleef. In elke area het ek jou nodig. Sodat my lig, my hoop, die geloof en my liefde gesien sal word deur jou lewe. Ons kan dit nie doen uit ons eie nie. En dis my gebed dat hierdie week, en soos jy in die woord inklim, dat jy dit sal beleef. Here Vader, dankie net vir jou getrouheid. Dat jy ons herder is, wat so lief is vir ons. En Here Vader, al gaan ons deur vrese, al gaan ons deur angs, mag jou woord ons hart gegraveer wees. En mag dit die anker van hoop wees in ons lewe. En dat ons nie sal wegskram van hierdie wêreld nie, Here Vader, maar dat ons met U liefde diensbaar sal wees en hoop sal wees. Sodat ons naaste die geloof kan sien in ons lewe. En mag in alles wat ons doen, elke tree, elke krag wat ons uitoefen, elke asem wat ons uitblaas, jou naam verheerlik. Want is toch die asem wat lewe gee. En dankie Here dat ons met die asem lewe en lewe in oorvloed kan hê.
En dit roep ons uit in die naam van Jesus, wat alles vir ons moontlik gemaak het. Amen en amen. Ek wil so 2 minute van jou tyd hê. Daar is 'n paar prosesse wat afskop. Dankie band. Dis amazing om te weet, die laaste 3 weke het ons die Radiance en Discovery bemark en gesê, jy, dis 'n proses wat jy nie moet mis nie. Dis regtig, regtig 'n voorreg om hierso voor te staan. Ons oor die 250 studente en young adults wat deel is van daai proses. Ek weet nie of daar groepleiers is vanaand hierso nie. Van die Radiance en Discovery, sê vir ons gou staan. Radiance, Discovery, groepleiers, en dan al my selleiers ook net sommer staan. Ons wil vir julle vanaand net kom afsonder en net kom bid vir 'n journey hierdie jaar, wat jy mense op gaan vat. Dis letterlik oor die 300, as ek so vinnig het, is oor die 300, ek wil nie te veel statistiek gebruik, die metas weet, as ek statistiek gebruik, raak het gevaarlik. Werner worry nie baie oor detail nie. maar as ek vinnig tel, as dit so oor die 300 mense, wat net verteenwoordig word hierso, in julle journey. En my gebed is vir julle ook, is dat hierdie jaar julle die gees van wysheid saam met julle sal wees. En dat dit wat julle wys en dit wat julle straal, mag die Here die eer kry. En ek wil sommer net hê dat julle julle hande so uitsteek na hulle toe en dat ons hulle sommer net vanaand kan afsonder en seën. Here Vader, dankie dat jy elkeen van ons gekies het om jou waarheid te dra en dankie dat ons vandag hierdie individue kan afsonder vandag. En ons bid, Here Vader, dat hulle gevul sal wees met jou gees. En dat die raad wat hulle gee en die rigting wat hulle aanwys, mag dit U wees. En ek bid vandag, Here Vader, vir elkeen wat in hulle prosesse of in hulle groepe is, mag U alreeds die grond voorberei. En soos die saad gesaai word in hierdie prosesse, mag daar lewe wees. En vrug, Here Vader, soos Johannes 16 vers 15 sê, mag daar vrug wees en veel vrug wat tot in alle ewigheid hou. En mag U hulle gebruik as instrumente vir U koninkryk. In Jesus naam. Amen en amen. Kom ons gee hulle hande klap en dis sommer net lekker om te weet dat daar 'n community hierso is waar jy kan inskakel en nie alleen deur hierdie lewe hoef te gaan nie. Daar's ouens wat ouer of in dieselfde prentjie sit as jy, maar daar waar waarheid is om saam deur te gaan en ek wil net, dis regtig amazing om net te beleef dat daar so geleentheid is om deel te wees. En dalk as jy nie deel van so 'n proses nie, daar agter by Starting Point en jy wil graag deel raak van so iets, deel wees van 'n family, dis een ding om hier te sit en iets te beleef van wat die Here doen, maar dis 'n ander ding om deel te wees van die family, die inside outs, die gesprekke tussen wat hier gebeur. Hierdie is die kickstarter, maar dit wat op woensdag en op maandag gebeur, is letterlik ons groepsprosesse wat jou op 'n journey vat en verhoudings bou. En ons nooi jou uit om deel te wees van daai proses. Dan wil ek ook vir jou geleentheid gee om die Here te kan dien ook met jou finansies en is lekker om hierdie stories te hoor van 300 mense wat deel is en dis julle gehoorsaamheid teenoor dit wat die Here op jou hart sit om te gee om hierdie prosesse moontlik te maak en as jy wil gee, daar's 'n koevertjie op die sitplekke, jy kan kontant insit en soos jy by die deur uitgaan, kan jy dit vir ons in die blou bokse gooi of jy kan EFT of wat ook al en dan wil ek net afkondig voordat ons die familie nuus kyk, Jack en Jill skop hierdie Dinsdag af. Nou, kereltjies, as jy 'n meisie het of 'n ouetjie het, hierdie is so 'n bietjie van 'n goeie ding om by te woon, net om lekker perspektief te kry oor waarna toe en hoe gaan ons vorentoe. Regtig, kom join ons.
Jy gaan nie jou tyd mors nie, dis 4 weke wat ons lekker gaan gesels oor verhouding en hoe benader, hoe wil Here moet ons verhoudings benader. AJ het nou gepraat van 'n 3D fliek wat jy kyk, het jy die regte perspektief op? Wie het jy ooit geleer hoe om verhoudings te doen? Dalk jou ouer broer, dalk jou ouer suster, dalk flieks, dalk bietjie Hollywood, dalk bietjie pop culture. Om vir 'n oomblik net die Here toe te laat dat hy 'n proses kan vat en sê, "Jesus, Here, gee my jou perspektief om om in verhoudings in te gaan." Dan wil ek hê ons saam ons die familie nuus kyk. Daar's 'n paar ook prosesse wat daar begin. Dankie. Ons is verloof wat nou is 'n wonderlike belegging om jou reg te kry vir jou groot dag. Maar jy moet vinnig maak want daar is beperkte plek en tyd raak min. Het jy 'n hart vir mense, veral om hulle deur 'n moeilike tyd by te staan, maar is nie altyd seker hoe om dit te doen nie? Dan is die bemoediger opleiding wat op 7 Maart vanaf 8:30 die oggend tot 4:00 die middag plaasvind die regte plek vir jou. Ons hoop om julle almal daar te sien, sodat ons die omgee kultuur van Doxa Dayo nog sterker kan maak en so ook ons omgewing en stad kan verander. Movement is coming into action in March 2020. Do you see hope for our nation? Hope for the next generation or your family? Doxa Dayo will be hosting a roadshow in 4 different locations in Tshwane, trusting God to ignite the fire of new hope in our hearts. You are invited to be part of the Activate Hope Roadshow, coming to a Doxa Dayo near you. Active men create hope. Woord leer ons dat wanneer ons tot geloof kom, het ons nodig om gedoop te word. Met die doop het hulle hulself vereensgewig met die kruisiging en opstanding van Jesus Christus. Dit was 'n stap van gehoorsaamheid vir elkeen van die mense en ons is so opgewonde oor die deurbrake wat gemaak is, soos ons hulle kon bedien met die dooping van die Heilige Gees. Indien jy weet dat die Here met jou praat oor die doop, wil ons jou nooi na ons volgende geleentheid. Saam volg ons in die voetstappe van Jesus. Goed, mag jy hierdie week gaan bly in die woord en bly ook sommer vir lekker koffie en as jy wil inskakel, starting point, soos jy uitstap aan die regterkant en dan as jy jou koeverte wil insit, daar by die blou boksies kan jy jou koeverte insit. Mag jy 'n geseënde week hê. Totsiens. Tell me what's next, or just how much time I got left. Hourglass half full of sand, but I know it's all in your hands. There is no me, only us. It's only in you I would trust. Yo, goodbye to fear and doubt. Hello to your love reaching out. Feeling like one more day, wanna show, wanna show, wanna show that I'm gonna go all the way.